Goeiemorgen gemeente, baie welkom bij vanochtendse eredienst. Het is een groot voorrecht om jullie vanochtend hier in die huis van die Here te verwelkom. Geliefdes, ek hoop jylle, dit gaan goed met jullie en ek hoop jullie is ook veilig. Ek hoop jullie is ook stil vanochtend, ook in die teenwoordigheid van God. Geliefdes, dit is voor ons een groot voorrecht om ook die woord vanochtend te kan hoor. Maar meer as dit, is het ook vanochtend ook bitter nodig. Ons allemaal het hoop vanochtend nodig. En vanochtend in besonder gaan ons uit die woord van die Here ook hoop vind. So, maak jezelf reg, sit rustig stil en ontvang dan nou die woord van die Here. Voordat ons dit toch doen, geliefdes, is daar een paar mensen wat ons graag aan die Here wil opdra, wat graag ook gebed nodig het. Ik graag voor André Volgraaf, voor Tannie Lindy van de Westhuizen, Tannie Ina Sutherland, Tinus Opperman en ook voor Matilda Hall aan die Here opdra in hierdie tyd. Geliefdes, ek wil hê, jy moet nou ook stil raak en ook die Here nader, dat ons dan nou ook so vir hierdie mense kan bid. Kom sê die oor en dan bid ons vir hierdie mense. Here Jesus Christus, baie van ons gaan door donker dieptes, Here. Baie van ons, Here, het U nou bitter nodig. Baie van ons weet niet altijd hoe om sekere omstandighede aan te pakken. Het is niet maar net een tekort aan kennis, nie. Nie maar net een tekort aan geestelike vermoë, nie. Maar meeste van ons, Here, het U bitter nodig. Want U die enigste een is wat kan ingryp. En dat kan nou. Daarom, Here, nader ons vandaag voor U. Ons nader U, Here, omdat ons ook U nodig het. Ons nader U, Here, omdat daar so baie van ons door moeilike omstandighede gaan, maar U is ons redder. Ons bely dit en herken dit, en ons kan niet sonder dit nie. Daarom stel ons vertrouwe, en ons hele hart ook in U. Ja, Here, dit is in U teenwoordigheid waar ons rus vind, waar ons vrede vind. Dit is in U teenwoordigheid waar ons weer kracht kry. Ons bid het so in die Heilige Naam alleen. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, so sê die Here, geseend is die wie weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, en so deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Vanochtend, geliefdes, kyk ons na tekstvers uit die boek Klaagliedere. Die Klaagliedere, soos het geken word, as ook die Klaagliedere van Jeremia. Hier is een baie interessante boek, en ek wil in beginsel volgend vir jy sê, dat woorde maak saak, en name net so baie. En so wanneer die Hebreërs die boek die woord klaaglied gebruik het, om hom te beskryf, dan denk ik gee het al reeds baie weg van waar die boek gaan. Het gaan maar oor om te kla. En ik denk in baie opzichte is dit ook een boek wat ons recht moet verstaan. Sien ons as in ons generatie kla maar baie makkelijk. Ons kla maar oor dit en ook oor dat. Ons kla oor die politiek of die sport. Ons kla oor ons omstandighede, ons kla oor die dinge wat verkeerd gaan in ons levens. Maar klaagliedere gaan oor iets meer as net die doodgewone kla van die lewe. En probeer nie maar net die regte ou morbide kla van die lewe aanspreek nie. Nee, hy probeer nie jou vaspraat deur te kla nie.
Nee, daar is iets meer aan hierdie boek. Hierdie boek gaan ten diepste oor 'n vraag. Gaan ten diepste oor 'n vraag wat meeste van ons vandag oor moet praat. 'N vraag wat meeste van ons vandag ook vra. Die vraag oor waar God is. Dat in midden van je grootste klaaglied is altijd die vraag, hoekom laat God sekere dinge toe? Hoekom hierdie omstandighede? Hoekom lyk die lewe soos dit lyk? Hoekom lyk ons omstandighede so? Sorg God dan nie meer nie. Ek dink dit, geliefdes, as jy dit gebruik as context vir klaagliedere, dan is daar 'n boodskap vanoggend vir jou. Die meeste van ons beland in 'n gat waaruit ons nie kan klim nie. 'N donker diepte wat vir ons te moeilik is om die lig in te sien. So vandag, geliefdes, luister dan na die woord van die Here en vind weer nuwe hoop. Voordat ons dan uit Klaagliedere 3 lees, en ons lees vanoggend, geliefdes, van vers 18 tot en met vers 38, gaan ek ook dan nou vir ons eers 'n gebed doen. So kom ons sluit die oë en dan bid ons tot die Here. Here, maak ons hart dan nou stil. Maak ons kop ook stil. En waar ook al ons onsself bevind, laat ons nou ook stil bly en rustig raak. Help ons, Here, om nou die woord so te ontvang, dat dit in ons harte gebeure word. Dat ons dit ten diepste, Here, ter harte neem en ook daar volgens leef. Help ons, Here, om vandag weer hoop te vind. Help ons vandag, Here, om in U krag weer hoop te vind. U is die God wat nog altyd by ons was, selfs in die donkerste van oomblikke. En daarom, Here, het ons nou U woord nodig, ook weer in die donkerste van oomblikke. Ons vertrou U vandag en ons luister na U. Laat die woordverkondiger toch verdwyn. Laat Dominee Jean vanoggend verdwyn. Maar spreek U vandag, sodat U woord, U heilige woord, ook plek in ons lewens kan vind. Ons bid dit so in U naam alleen. Amen. Geliefdes, Klaagliedere 3 vanaf vers 18 tot 38 lees dan ook dan nou so vir ons. Dit sê, ek het gedink dit is klaar met my, en met my hoop op die Here. Die gedagte aan my ellende en my vreemdelingskap is soos gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, dan draai my gedagtes vas. Maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot, ek sê vir myself, die Here is my lewe, en daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir die wat op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Dit is goed vir 'n mens om sy las en sy jeug te dra. Laat hy maar in sy eensaamheid geduldig bly, as God om die las opgelê het. Laat hy hom diep vooruitmoedig, miskien is daar nog hoop. Laat hy sy wang draai vir die wie hom slaan, en laat hy maar oorvloedig smaad ondervind. Die Here verstoot 'n mens nie vir altyd nie. As hy beproeving oor 'n mens se pad gebring het, ontferm hy hom weer, want sy liefde is groot, dit is teen sy sin, dat hy mense in elende
en beproeving bring. Dat die gevangenis in die land mishandel word. Dat iemand zijn recht vertrap wordt voor die Allerhoogste. Dat de mens in een rechtszaak verontrecht wordt. Die Here sien dit raak. Wie kan iets beplan en dit gebeur als die Here niet die bevel gee nie? Is dit niet op die bevel van die Allerhoogste dat die kwaad, zowel als die goeie, tevoorschijn komt nie? Tot zover, geliefdes, hier die krachtige woord. In het begin was daar die woord was bij God. Die woord was ook zelf God. Die woord het mens geword en het onder bij ons kom woon. Het aan die kruis gesterf. En voor ons ook nieuwe leven kom gee. Als een Afrikaanse gezegde wat sê, om die donkerste wolk is daar een gouden rand. Voor baie lang het ek nie regtig verstaan wat daar die gezegde probeer sê nie. Beteken dit dan nou, in donker oomlikke is daar ook iets goed? Of is dit ook dat in donker oomlikke is daar maar net een randjie van goedheid wat gezien kan worden? Is dit ook die moontlikheid dat daar die gezegde voor ons probeer sê dat in donker tye kan daar lig ook skyn? Ek dink, geliefdes, in hierdie baie unieke tyd waarin ons woon, het ons allemaal al iewers saam die Here gesit. Elkeen van ons wat oortuig is van hom, wat in hom glo en in hom vertrou, het al in hierdie laaste tyd by hom gesit en gevra, Here, wat nou gemaak? Baie van ons geliefdes het hierdie laaste jaar en 'n half al die dinge gegaan wat baie min mense ken. Het voel soos verwoesting. Het voel asof ons uitgeroei word. Het voel soos wanneer ons wens dat het groener is aan die ander kant van die pad, maar die gras raak net meer grys en bleek soos die lewe aangaan. Baie van ons geliefdes het hier die laaste tyd die dood ook beter leer ken. Selfs in ons gemeente, geliefdes, kan ons vandag herken en bely dat daar soveel meer mense gesterf het hierdie jaar as in al die jare in my kort bediening in hierdie gemeente. Ach, geliefdes, ons het ook hierdie laaste jaar en half geleer hoe ellende lyk. En dalk is het nie eers maar net hierdie jaarse omstandighede nie. Dalk is dit al iets wat baie lank in jou hart woed. Iets wat al lank binnen jou gebare is. Daar die hopelose gevoel van verlatenheid. Daar die uitroep na die Here, dit is klaar met my. Ten diepste die vraag, Here, hoe kan u hierdie toelaat in my lewe? Vanoggend, geliefdes, wil ek tot daardie omstandighede spreek. Ek wil u spreek en praat oor wat hier in klaagliedere aan die gang is, wat jou kan help om deur hierdie tyd te kom. Die klaagliedere is gewoonlik geken as 'n boek wat geskryf is deur Jeremia, maar ons is Bybelwetenskaplikes daar buiten het al vir ons mooi geleer dat dit nie noodwendig waar is nie. Nee, klaagliedere is maar so 'n paar honderd jaar na Jeremia se lewe geskryf. Jeremia natuurlijk is die een wat gewaarsku het teen die gevaar van Babylonie.
Hy het vir Israel oor en oor die stam van Juda en Benjamin oor en oor gewaarsku dat die Babylonië hulle sal invoer en hulle sal oorwin. Baie waarsêers en kom ons noem hulle maar valse profete het die teendeel probeer sê en het gesê dat hulle sal nooit val nie. Uiteindelik het die Babyloniërs die koning Nebukadnesar die land ingevoer en dit tot die grond toe uitgevee. Ja, hulle was totaal en al verwoes en die tempel afgebrand. 200 jaar later, nadat hulle so slawe in Babylonie gebly het, het koning Darius van die Mede en Perse hulle toegelaat om terug te keer na hulle land. Hulle het teruggegaan en op die heuwels gaan staan van hulle verbrande land. En dan skryf hulle die klaagliedere. Hulle skryf het in die konteks van mense wat vir so lank gevange gehou is en terugkom in die melk, in die land van melk en hening en agterkom is nou die land van gal en gif. Hulle kom in daar die beloofde land en sien maar net hoe alles verwoes is. Klaagliedere 1 vers 1 tot 6 spel die hart van hierdie ellende vir ons die mooiste uit. Dit sê, ach hoe verlate lê die stad wat vol mense was. Sy het soos 'n weduwee geword. Sy wat magtig was onder die nasies, sy wat heerskappy gevoer het oor ander, moet nou dwangarbeid doen. Onbedaarlik huil sy die hele nag, die trane loop van haar wange af. Niemand van haar vroeëre minnaars is daar om haar te troos nie. Al haar bondgenote het teen haar verraad gepleeg. Hulle het haar vijande geword. Judase mense is weggevoer, hulle kry swaar, hulle is slawe, hulle het tussen vreemde nasies, waar hulle geen rusplek kry nie. Hulle agtervolgers het hulle ingehaal, hulle in die notas vasgekeer, die paaie na Sion toe treur, omdat daar geen feestgangers is nie. Al haar poorte is verlate, haar priesters sug, haar jong vroue is bedroef, sy het bitter. Haar teenstanders het haar heersers geword, haar vyande lewe nou rustig, die Here het haar laat lei oor haar baie sonde. Haar kinders het ballinge geword, deur die vyande weggevoer, die prag van Sion het alles verdwyn. Haar leiers is soos takbokke geword, wat geen weiveld vind nie. Hulle moes magteloos wegtrek, voor hulle agtervolgers uit. Hierdie woorde beskryf ten diepste die hart van klaagliedere. Dit beskryf die gemoed waarin die mense was, wat daar voor verwoeste omstandighede staan. En as ons daar nadink, dan sien mens raak ook in mense eie lewe, hoe ons omstandighede baie keer verwoes word. Hoe ons ook voor ons eie lewe staan en sê, hoe kan enigiets ooit weer normaal wees? Hoe kan enigiets ooit weer herstel word? Hoe kan ons ooit weer regkom? Dalk het u al in jou lewe so gevoel, en dalk voel jy nou so, en as jy nog nie so gevoel het nie, geliefdes, kan ek jy verseker, jy sal so voel. Maar het is hier, geliefdes, het is hier waar die klaagliedere vanoggend in ons teksvers
waar ons saam gelees het, vir ons die geheim leer van hoe om dit te ontsnap. Hoe om bo jou omstandighede uit te stijg. Hy sê dat hier die gal en gif, hier die elende, is dinge wat ons laat vasttrek. Dit draai ons gedagtes vas. Jy sal met my saamstem dat wat dan dat meeste van die tyd wanneer ons in die omstandighede beland, dat ons gedagtes is wat ons grootste vijand word. Waaroor ons dink en waaroor ons aanhou dink, waaroor ons stop, geliefdes, is die ding wat ons die meeste onderkry. Ons kry onsself nie om uit ons omstandighede uit te stijg nie, want dis al waar ons dink, ons ellende en ons seer. Maar is hier waar die klaagliedere sê, en dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop. Hy sê, hy neem iets ter harte. Wat een mooi Afrikaanse woord om te gebruik. Ter harte. Hy neem dit in sy hart op. En om daai rede hoop hy op die Here. Deur die liefde van God het hy nie vergaan nie. Hy spreek vir ons vandag uit om te besef dat ons gedagtes ons altyd sal vasdraai. Maar geliefdes, wanneer ons dinge in ons harte laat uitborrel, dan sien ons die Here raak. Hy spreek ons aan om anders te begin kyk, om anders te dink wanneer die lewe ons tref. Ten diepste is hy besig om te praat wat Paulus oor gepraat het in Kolossense 3 van vers 1 tot 2. Hy sê, en aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge wat daarbo en wat daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is. 2 Korintiërs 10 vers 5, ons neem elke gedagte gevange om aan Christus gehoorsaam te maak. En so geliefdes, denk ek, wat die klaagliedere vanoggend vir ons wil sê is, dat ons kan hoop hê wanneer ons besef, wanneer ons ten diepste besef, dat die Here het ons nie verlaat nie. Die Israeliete staan voor 'n verbrande land, en hulle besef, dat op die ou einde al verloor hulle alles, hulle kan nie God verloor nie. Hulle kan nie God verloor nie. En God bou hulle op. God is die een wat die reg het om goed en kwaad oor die lewe te bring. En so wanneer ons voor verwoesting in ons lewens kyk, wanneer ons oor ons hopeloosheid top, wil ek julle aanmoedig om ter harte te neem dat die Here julle nie laat gaan nie. Dat die Here steeds daar is, en dat het elke môre weer nuut word. Die teksverse, mooiste woorde, is die woorde, daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. Dit is soos Paulus, wat ons herinner in 2 Korintiërs 4, ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op die heerlikheid wat alles ver weg oortref en wat ewig bly.
van dag tot dag. Elke morgen, die vars morgen son, is daar een geleentheid vir jou om op te hou top oor jou seer, om op te hou top oor jou ellende en dit wat in jou gedagtes aangaan. Maar om ter harte te neem dat die Heere jou lief het. En daarom sal jy nie vergaan nie. Daarom kan jy omstandighede nie wen nie. Daarom kan jy die bakstene optel en weer jou lewe herbou, net soos die Israeliete daar in die stad begin herbou het. 'N verbrande tempel is herbou en daar was lofliedere daar weer gesing. Vandag kan jy jou omstandighede hanteer, nie uit jou eie krag nie, maar omdat God jou help, omdat God jou red, omdat God homself ontferm oor jou, omdat God jou hele lewe bevat. So vind hoop vandag en rus tog nou in die hoop van die Here. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here Jesus Christus, baie van ons het in hierdie laaste tyd gewonder waar U is. Maar ons besef, Here, dat ten diepste, selfs in ons donkerste oomblikke, het U ons nie laat vergaan nie. Dit spreek daarvan dat U ons nie laat gaan nie. Dat ons heeltyd, Here, U ontferming beleef, selfs al is ons voor verwoesting. Selfs al gaan ons deur die donkerste van seer. En so, Here, in my seerste depressie, die plek waar ek geen uitweg sien nie, daar op die heuwel voor al my omstandighede wat my so maklik kan onderkry. Hier, Here, waar die gif my wil doodmaak, die gif van alles waaroor ek top. Hier, Here, wil ek hoop vind. Hier wil ek hoop vind om weer tot U te bid. U weer te loof en prys en weer vas te staan in U woord. Om weer aan te gaan. Om weer die môre wat kom aan te durf. En die lewe te leef. Help ons om dit te doen. Help ons, Heer, en vat ons moedeloosheid weg. En gee ons weer nuwe hoop. Ons bid dit so in U naam alleen. Amen. Ek wil U vanoggend uitdaag. Gaan uit U huis uit vandag. Gaan staan tog buite. Kyk rondom jou en besef dan nou, hierdie is 'n nuwe dag. En probeer om elke oggend so wakker te word met die diep bewussyn dat elke dag is 'n nuwe môre en 'n nuwe geleentheid. Vat julle nou daardie geleentheid om in hoop te leef. Om die Here te sien en uiteindelik in vreugde te leef. Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en ook julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.